Goeienaand en welkom by Laat Aand met Pastoor Brenda. 'n Rustige plekkie aan die einde van die dag waar ons net vir 'n paar minute stil word by die Here, ons harte voor hom bring en onthou dat hy nog steeds naby is. Vanaand wil ek praat met iemand wat nog sukkel om sekere mense te vergewe. En ek wil dit sommer van die begin af baie duidelik sê. Vergifnis beteken nie dat wat hulle gedoen het reg was nie. Vergifnis beteken nie jy maak asof dit nie seer maak nie. Dit beteken nie jy hoef net aan te gaan asof niks gebeur het nie. Dit beteken ook nie jy moet mense weer dieselfde plek en toegang tot jou lewe gee as God jou dit nie gewys het nie. Dit beteken ons moet grense in plek hê. Partykeer dink mense, as jy vergewe, moet jy dadelik weer jou hart oopmaak, jy moet dadelik weer vertrou, jy moet alles weer toelaat. Maar dit is nie wat God sê nie. Vergifnis beteken eerder, Here, ek gee hierdie pyn vir U, want ek wil nie hê dit moet my langer vashou nie. Dit beteken jy plaas die saak in God se hande, sodat dit nie meer elke dag jou hart beheer nie. Wanneer iemand jou seer gemaak het, kan daardie seer lank in ons hart bly sit. Jy onthou wat hulle gesê het, jy onthou hoe hulle jou behandel het, jy onthou hoe jy dit gevoel het, toe hulle jou teleurgestel het, en soms lank nadat dit gebeur het, speel dit nog steeds in jou kop af. Maar die gevaar is dat jy begin leef uit daardie seer. Jy begin mense wantrou, wat nie eers die een is wat jou seer gemaak het nie. Jy begin hard raak, jy begin jou hart toemaak, jy begin jouself beskerm op maniere wat jy dalk veilig laat voel, maar jou eintlik net verder vashou. Die Here wil nie hê jy moet jou lewe lank gevange bly in wat iemand anders gedoen het nie. Efesiërs 4 vers 32 sê dat ons mekaar moet vergewe soos God ons in Christus vergewe het. Dis nie altyd maklik nie, veral nie wanneer dit diep seer is nie, maar wanneer ons onthou hoeveel genade die Here al vir ons gegee het, begin ons anders kyk daarna. Nie om mense se verkeerde optrede goed te praat nie, maar om te besef, ek self het ook genade nodig gehad. Daar is tye wat ons wil hê mense moet betaal vir wat hulle gedoen het. Ons wil hê hulle moet verstaan hoe seer hulle ons gemaak het. Ons wil hê hulle moet erken hulle was verkeerd en ja, dit sou awesome gewees het as elke mens verantwoordelikheid vir hulle dade gevat het. Maar soms gebeur dit doodeenvoudig nie. Soms kry jy nooit die jammer wat jy nodig gehad het nie. Soms verduidelik hulle nie. Soms verstaan hulle nie eers die skade wat hulle gedoen het nie. Maar jou vryheid kan nie wag totdat hulle regmaak wat hulle gebreek het in jou nie. Jou genesing kan nie heeltemal afhang van iemand anders se erkenning nie. Daar kom 'n punt waar jy voor die Here staan en sê, Here, ek kan nie verander wat gebeur het nie. Ek kan nie beheer wat hulle gedoen het nie. Maar ek vra U, moenie dat hierdie seer my verander in iemand wat ek nooit bedoel was om te wees nie. Seergemaakte mense maak baie keer ander mense seer. Dit maak nie hulle gedrag reg nie, maar dit help ons om te verstaan hoekom party mense optree soos hulle doen. Hulle dra dalk self wonde, hulle dra dalk self dinge wat hulle nooit geleer het hoe om in God se hande te laat nie. Maar jy hoef nie hulle gebrokenheid verder in jou eie hart rond te dra nie. God wil jou hart gesond maak, want geneesde mense bring genesing. Veranderde mense bring verandering, en iemand wat deur God vrygemaak word, hoef nie meer elke dag saam met gister se pyn te leef nie. Miskien is vanaand nie die aand waar alles skielik maklik voel nie, maar miskien is vanaand die aand waar jy begin sê, Here, ek wil nie bitter bly nie. Ek wil vry wees, ek wil vergewe soos U my help vergewe. Ek wil die pyn vir U gee, stukkie vir stukkie, totdat my hart weer ligter voel. Vergifnis is soms 'n proses, meeste van die tyd. Jy hoef nie voor te gee dat dit is maklik nie. Jy hoef nie jou seer
te verklein nie. Maar jy kan begin deur die Here toe te laat in die plek in jou hart waar dit seer is en om toe te laat om jou hart aan te raak waar daardie seer nog vassit. En dit is waar ons vanaand begin. Nie deur te sê wat gebeur het, maak nie saak nie, maar deur vir die Here te sê, dit het seer gemaak, maar ek wil nie vir altyd daardeur vasgehou word nie. Kom ons bid saam. Papa Vader, vanaand bring ek elke persoon voor U wat sukkel om te vergewe. Here, U weet presies wat gebeur het. U het die woorde gehoor, U het die trane gesien, U weet hoe diep dit hulle hart geraak het. Vader, ek vra dat U vanaand met daardie seer plekke sal werk. Help hulle om die pyn vir U te gee sonder om te voel hulle keer goed wat gebeur het. Help hulle om te verstaan dat vergifnis nie beteken hulle moet weer sonder wysheid oopmaak nie, maar dat hulle hart vry kan word in U hande. Here Jesus, herinner hulle aan die genade wat U vir ons gee. Help hulle om nie bitter te word nie hard te word nie, en nie hulle lewe deur iemand anders se verkeerde optrede te laat beheer nie. Heilige Gees, lei hulle in hierdie proses, wys hulle waar hulle grense nodig het, wys hulle waar hulle moet loslaat, wys hulle waar hulle hart nog genesing nodig het. Vader, maak hulle vry van die gewig wat hulle so lank gedra het. Geef vir hulle vrede waar daar pyn was, sagtheid waar hulle hart geraak het en rus waar hulle hart lank beklei het. Ons bid hierdie dinge alles in die naam van Jesus Christus. Amen. Mag die Here jou vanaand help om die pyn in sy hande te los en mag hy jou hart sag, gesond en vry maak. Geseënde aand. Shalom.